Waarhen, je moet je goed brengen. Ik ga niet heel dag staan en baas goed was niet. Breng net je goed alsjeblieft. Is de komen die moorden. Waar is die kind Waarhen? Kom net voorbij, kom voorbij. Ik ga in staan op. Die duivel het gedink is klaar met mij. Waar is die kind? Waar is die kind? Waar is die kind? Waar is die kind? Waarhen? Waarhen, waar is jy? Hy, heiligheid, moet nie vir my sê, die kind het vir die naghuis toe gekom nie. Laat ek vir Kaylin bel. Kaylin, dis Antie Katriena. Nee, nee, hoe gaan dit? Waar is Waarhen? Ha? Hoe kan jy nie vir my sê, jy weet nie, maar jy weet hoe om kinders te maak, ha, Kaylin? Kom met sê, jy lieg vir my. Met wie? 11 uur gisteraand. Mario, wie is Mario? En dan kan ze kind wat hulle sê, blief, nee. Ah, het sê, hoor vir Waarhen goed. Nou, waar toe hulle gegaan? Kaylin, Kaylin, hoe kan jy nie wil weet nie, ha? Kijk hier, nou stuur vir my Mario so nommer op waslap, laat ek hom kan bel, asseblief hierdie kind. Hoe, paai, paai. Dis mis die goed as kinders, kinders maak wat dit so gaan. Oeh, Jesus, ek kan nou nie eens meer verder sing, want so gaan dit. Dis nou, dit is Kaylin goed betekst. Ok, Mario sy nommer laat ek hom net weer. Goed, my senuwees is klaar. Hallo Mario, dis Antie Katriena, Waarhen se ma. Kyk hier, waar is Waarhen? Jy noem dit nie. Hoe? By die klap gelos. Ha, waarvoor soort vriende is jylle ka? Ha? Hoe kan jy jou ma daar los met jylle saam daar gekom? Hm? Nee, nee, die klas jy moet jy nie wees. Luister hier so. Jy moet hoop. Jy moet redig hoop. Laat Waarhen niks oorgekom met jy, want ek gaan vir jou persoonlik, gaan ek vir jou verantwoordelik hou. Ek gaan nou die polis bel en jy met jou reg hou vir een verklaring, want ek meld hom anders vir mis. Hoor jy my? Hoor jy my? Hoe? Ook aan hierdie kind. Hoe? Dis die kinders ontdeend. Hallo constabel, hoe het is dit? Antwoord jylle daarom gauw. Toe my bieren nou die aan so raas. Toe vat jylle so lang om die vang op te tel. Maar het is nie my stoor nie. Luister, my kind het vir die nacht nog nie huis toegekom. Het is 7 uur vanmorgen. Hy is gestrand 8 uur weg. Moet ek stasie toe gaan, die dat jy? Ek. Nou, wat is die probleem? Jylle die voertuig nie. Eloon, sê wat gaan in die staatse bezigheid aan? Luister hier so, maar as jylle so vroeg mense loop in toppel en rondruid, as het niks nie. Luister hier, ek sal nie staatse geslaai vorm bring, laat ek hier by die huis. Die constabel hier so klop, dis seker nou hy, by jylle te juiceless. Waarhen, Waarhen, is dit jy? Waarhen, Waarhen. Kijk hoe leid jy. Jy is papdronk. Lood, sê my kind. Mama. Mama. Hoe het ek vir mama gesê? Ek hierdie vestig as ek soos Jesus. Ek kom aan die morgen. Die duivel het gedink is klaar met my. Kom in die morgen. Ah, Waarhen. Kies dan een teleerstelling. O, my God, my God. Jy moet my net kom halen.